Goeienaand allemaal en hallo Annerle, wat hier by ons kuier vanaand, om ons van haar kort verhaal te vertel in ons bundel Aanlyn. Baie welkom. Naand Trisa, naand Annelies, dankie. Dit is baie lekker om jou te Ja nee, dit is heerlik, jy is die eerste skryver met wie ons nou gesels, so ek gaan dit sommer nou aan jou oorlaat. om jouself bekend te stel aan die mense. Ek klink 'n glasie op jou verhaal, Louise. Baie dankie. Ek is Annerle Barnard, terwyl Trisa nou gevra het, en ek is eintlik bekend, dink ek, as 'n jeugverhaalskrywer, jeugromanskrywer. Ek het reeds 3 romans geskryf, maar benewens die jeugromans het ek daarom ook al kort verhale geskryf vir skolebundels en soan en 'n hoofstuk in Grysberg. So ek steek my voeler so in verskeie genres en kategorieë in. En maar ek moet bieg dat ek die jeugroman geweldig baie geniet. Maar hierdie kort verhaal was my 'n reuse uitdaging, Trisa. So jy my nader het gedink, moet ek dit waag? Sal ek nie, maar ek is baie bly ek het. Ja, ons is ook baie bly. Ek wou presies dieselfde sê. Jou verhaal se naam is Louise. En ek dink jy moet miskien self vir die mense vinnig vertel. Ek is doodbang, ek gee spoilers. Okay. Ek sal net wetlik min of meer vertel wat die verhaal behels of ek vertel wat dit inspireer het ook. Vertel vir ons eers waaroor gaan dit. Okay. Ja. Die storie gaan oor Louise, wat ek wil nou nie te veel oor haar sê nie, vreeslik mooi is en baie sterk is en vreeslik hard kan veg, maar nie heeltemal mens is nie. En 'n verhouding het met 'n persoon wat betrokke is by die sagte ware van die wapenindustrie en hoe die storie homself dan verder uitspeel. En as ek mag vertel waar het vandaan kom, sonder dat ek meer oor my story vertel, min mense weet het, maar 'n klomp van die goed wat ek skryf is eindelijk gebaseer op werklikheid, wat in die proces is om ontgin te word, en vir my, moet ek sê, klink dit baie keer onmoontlik, as mens nou luister na Elon Musk, wat Mars wil betrek, weet ek nie hoe hy dit gaan doen nie, vir my klink dit nie moontlik nie, dalk kan hy dit maak werk, ek sal nie weet nie. En dieselfde met hierdie story met Louise, ek het 'n artikel gelees terwyl ek navorsing gedoen het, Verspel, wat my derde jeugroman was, en die artikel was op Zero Hedge, wat 'n finansiële webwerf is, en daarin het die persoon spesifiek gepraat oor die seksrobot-industrie, en gevra, as jy nou hierdie type robotte, enige robot kan gekraak word, of kunstmatige intelligentie kan gekraak word, as jy so 'n robot sou kon kraak, en almal sou kon kraak, sou jy nie die robotte in moordmasjiene kon verander nie. En wat die risiko is, wat hierdie type robotte betref, en ek is 'n vreeslike nuuskierige mens, so heel eers dat ek gaan kyk hoe lyk hierdie robotte en hoe word hulle vervaardig. Dit wat ek kon kry op die internet is baie interessant. En gedink oor die moontlikhede van so iets kraak, want ook weet ek, ek woon in Bloemfontein en hier weet ek het ek 'n kongres dokters het een keer by mekaar gekom om te praat oor pasangeers. Nou ek weet nie of julle dit weet nie, my ouma het 'n pasangeer gehad jare gelede, maar die hedendaagse pasangeers word als via satelliet bedryf. So as jy sê nou maar besluit, jy a kingdom own het a pasangeer en jy hou nie van hom nie, en jy kon die stelsel kraak, wat skynbaar onmoontlik is, maar jy sou dit kon doen, kan jy hom met ander woord uithaal as jy regtig waar sou wou. Ek wil nou idees in iemand se kop plant nie, dis net ek speel devil's advocate hierso. En dis al hierdie idees, en wat my in die ding gesit het, en dis waar ek aan die idee vir Louise gekom het, maar dieselfde ook met mense wat gestem het in die stadium, ek weet nie wat jaar nie, dat die nuwe burgemeester van Tokio 'n robot moet wees, omdat hulle gereken het, 'n robot is objektief. Nou is my vraag, iemand programmeer die robot, so hoe objektief is die persoon met die robot programmeer? Dit als is geweldig interessant, en toe praat ek met
mense wat kennis is in hierdie gebied, en hulle sê toe, sê nou maar, jy het een robot wat die burgemeester is van Bloemfontein, nee nie, by ons is nie vreselijk baie water, nie sal mense weet, maar sê nou maar, hier sou iets gebeur, en hier sou vloedgety kom, argument van talwe, wat die nie behoort te wees nie, want dit is nie water in die see nie, maar sê nou maar, dit sou een mens kon dink, kom ons maak hierdie daardie plan, maar dit val buiten een robotse algoritme sê hulle. Nou, ek vir my nie te veel daarover uitspreek nie, want weer eens is ek nie een kenner nie, maar ja, dit is lekker om deel als advocate is veel om ek te dink. Geweldig interessant. Dit is regtig verskriklik interessant, vooral met die kunstmatige intelligensie en die chatbots wat nou so in die nuus is. Jy weet, en die hele ding bly maar net, dit hy kan net uitgee wat reeds ingevoer is. So jy is 100% reg daar. Hy sal nooit die vloed kan hanteer in Bloemfontein nie. Ja, ek hoor jou. Die interessante is, daar is een robot met naam van Sophia, wat burgerskap ontvang het. Ek denk van Saudi-Arabië of Egypte, ek kan het nie onthou nie. Maar dit is die eerste robot in die wereld wat burgerskap ontvang het, en dit is blijkbaar een geselsbot, wat geprogrammeer is om op jou vraag te reageer. Dit is nie soos Eskom's chatbot, wat jy jou klagtes heen stuur, ja. En nie verstaan as jy vir hom vies is nie. Hierdie geselsbot verstaan menslike emosie, wat baie interessant is. Wow, oké. Okay. Ja. En hoe lang het hulle dit gevat om die robot so te programmeer? Ek het geen idee nie. Ek het wel na video's gaan kyk van Sophia en wetenskaplikes wat met haar in gesprek tree en vir haar vraag, en dis baie interessant moet ek sê. Nou goed, Sophia lyk soos 'n robot, sy lyk nie soos 'n mens nie. Maar ek glo die ideaal is op die ou einde dat die robot meer dan mense lyk. Of het so sal wees op die einde en menslik moontlik is, weet ek nie. Ek is nie wetenskaplike nie. Ja, wow. Ja, maar jy weet, hierdie agtergrond en inspirasie is nou vir my ewe interessant as die verhaal. Jy weet, daardie vonkie wat die verhaal aansteek, dit interesseer my baie. En joune is regtig interessant, Annerle. Mm-hmm. Ja. Ai, dankie, ja, dit is een veld wat my geweldig interesseer en daarom het ek die verhaal geskryf, so, daar is bykie van die werkelijkheid by, wel, dit wat werkelijk is volgens wetenskaplikes en kunstmatige intelligentie kenners, wat ek nie is nie, en natuurlijk met so'n skoekie fiksie by, van daar sonder is een story nie. Ja, natuurlijk. Ja, nee, nou, absoluut. Ja. Maar Annerle, baie dankie dat jy vir ons kom vertel het waar oor jou story gaan. Ek dink jy het baie mense baie lus gemaak om die story te lees. En dankie daarvoor. Ons gaan ook die skakel vir mense plaas waar hulle die bundel kan aankoop. Wonderlik, ek hoop allemaal geniet die story geweldig baie. Dit is my lekker om te skryf en ek hoop hulle lees lekker. Jou story lees vreeslik lekker. Ja. Baie dankie, Annerle. Dit was nou regtig interessant gewees. Ek hoop, baie dankie, jy krijg goeie terugvoer. En laat weet vir ons van enige terugvoer, asseblief. Ja, mooi aand. So baie dankie, Annerle. Bye-bye, allemaal. Bye-bye.